Welkom by ons verkenning van taktiese hulpmiddels in digitale bemarking. Vandag delf ons in hoe hierdie instrumente help om strategieë effektief te implementeer. Eerstens, taktiek is die ruggraat van enige strategie. Hulle spesifiek is metodes en tegnieke wat gebruik word om bemarkingsdoelwitte te bereik, gehore te teiken en te betrek. Om die implementering van hierdie taktiek te lei, die PRASE-model is noodsaaklik. Dit staan vir plan, reach, uit, convert, and engage. Definieer jou doelwitte duidelik en presies in die beplanningsfase. Weet wie jou teikengehoor is en beplan strategieë wat op maat is hulle. Om jou gehoor te bereik, behels die gebruik van diverse kanale. Elke kanaal is 'n belangrike stuk in die legkaart van jou oorkoepelende bemarkingsstrategie. Aksie is volgende. Betrek met jou gehoor met boeiende inhoud en sterk oproepe tot aksie om hulle geïnteresseerd te hou en betrokke. Omskakeling is van kardinale belang. Dit gaan daaroor om jou gehoor te kry om die aksies te neem wat jy wil hê, soos aankope of aansluitings, wat deurslaggewend is vir groei. Laastens bou klante voortdurend loyaliteit op. Dit verander eenmalige kopers in handelsmerkvoorstanders en herhalende kliënte. Die monitering van die reis is deurslaggewend. Die PRASE-model laat bemarkers sukses meet en behoeftes vir verbetering in elke stadium vasstel. Deur jou aan te pas strategieë gebaseer op werklike prestasiedata, jy optimaliseer jou digitale bemarkingspogings vir beter resultate en opbrengs op belegging. Oor die algemeen stroomlyn hierdie taktiese instrumente en die PRASE-model die proses om 'n robuuste digitale bemarkingsstrategie uit te voer. Dankie dat jy gekyk het. Gebruik hierdie insigte om uit te blink in jou digitale bemarkingskursusse en toekomstige loopbane. Alles van die beste.